Welkom terug en vandag is ons by les 35. En dit sê: My geestesdenke is deel van God se geestesdenke. Ek is baie heilig. Ek sê dikwels dat die diepste uitnodiging van A Course in Miracles is om te leer wie en wat ons in waarheid is. En in waarheid is ons nooit geskei van ons bron nie. Ons identiteit is een met God. As jy ander woorde verkies, soos eenheid, bewustheid, liefde self, gebruik dit. Die woorde maak nie saak nie. Die waarheid bly dieselfde. Hierdie les begin om ons te help verskuif, weg van die beeld van onsself wat ons so lank gekoester het. 'n Beeld wat lyk asof dit lewe het, maar eintlik net 'n skaduwee is. Ons glo dikwels ons is hierdie liggaam, met 'n geskiedenis, 'n familie, voorkeure en teleurstellings. Maar die kursus herinner ons sagkens, dit is net 'n beeld. En beelde doen niks. Kyk vir 'n oomblik, as jy 'n foto van iemand hou. Kan jy die foto brood gee? Kan dit eet? Kan dit lewe hê? Nee, die beeld is dood, dit leef nie. So is dit ook met die self wat ons dink ons is. Ons verdedig dit, ons beskerm dit, maar dit is lewenloos. Ons ware liefde lê agter dit, dieper as dit, verborge in die heiligheid van ons geestesdenke. En wanneer ons dink, ek is eensaam, ek is verraai, ek word nie reg behandel nie, of selfs ek is liefdevol, ek is vrygewig, kan ons sagkens onthou dat dit alles net eienskappe is van die ego se beeld. Nie van ons ware self nie. Want daar is net een ware antwoord. My geestesdenke is deel van God se. En ek is baie heilig. Hierdie heiligheid lê nie in die beelde nie. Nie in die liggaam, die storie, die etikette nie. Dit lê agter dit, dieper, tydloos, onveranderlik. Dit is die uitnodiging van hierdie les, om te begin sien dat ons nie liggame is nie, nie stories is nie, nie beelde is nie. Ons is deel van God se geestesdenke. En ons is baie heilig. 'n Kragtige herinnering. 'n Sagte wekroep. 'n Voorproe van ons ware identiteit. Ek wil graag hierdie les afsluit met 'n kort gebed. En ons sluit ons oë. Liewe Hemelse Vader, help my om te onthou dat ek nie net 'n beeld is nie. Dat ek nie gedefinieer word deur my liggaam, my storie of my gedagtes nie. Laat my dieper kyk, agter die skaduwees, en die lig sien wat altyd in my woon. Mag ek onthou dat my geestesdenke deel van u geestesdenke is, en dat ek baie heilig is. Amen. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders, leef in lig.